Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons spandeer bietjie hierdie tyd, hierdie maand tyd in die boek Spreuke, op soek na lewenswysheid wat ons regtig kan help om beter te leef. Hoor vandag se skrif, Spreuke 2 vanaf vers 2 af. Hy sê: "Spit jou ore vir die wysheid. Span jou in om te verstaan. Roep na insig. Roep hardop vir begrip. Soek daarna soos jy na silwer sou soek. Spoor dit op soos 'n versteekte skat. Dan sal jy weet wat dit beteken om respek te hê vir die Here. Jy sal leer om God te ken." Hy doen iets interessant in hierdie skrifgedeelte. Hy sê ons moet soek vir wysheid, soek dit, begeer dit, roep aan na. En as jy dit vind, vind jy nie wysheid nie, jy vind God. Hy sê jy sal leer om God te ken. Wat vir my merkwaardig is, is hoe hy sê God is wysheid. Nou as ek het sê, klink het vir allemaal dadelijk reg, nee, God is wysheid, Jesus is wysheid. Ons allemaal sê, ja, is reg, is waar. Maar vir hoeveel van ons is Jesus rarig, kom ons sê, mediese wysheid? Vir hoeveel van ons is Jesus rarig, financiële wysheid, ekonomiese wysheid? Nee, nee, vir ons is Jesus geestelike wysheid, nee? Vir die meeste van ons is, ja, Jesus kan jou help met innerlijke lewe, geestelike lewe. Weet jy of Jesus my kan rarig help, kinderopvoeding, medies, ekonomie, wetenskap, maar hier is die groot waarheid wat die mensdom mis. Jesus, God die Vader, is totale wysheid. Ek bedoel medies, hy verstaan bloed en DNA beter as wat ek en jy ooit sal verstaan. Ekonomies, hy verstaan 10 maal beter as ek en jy hoe om 2 broodjies en 5 visies om te keer en 'n magic story te skryf. Hy verstaan die molekule samenstelling van water beter as ek en jy, ek bedoel, hy kan op water loop. Jy sien, sy wysheid is nie geestelike wysheid nie, is totale menswysheid. Hy verstaan verhoudings, hy verstaan die wetenskap, hy verstaan die ekologie, hy verstaan alles. En hier is die woorde, soek hom, roep hom, begeer hom. En die wysheid begin hy met jou te deel. So wat van vandag? Kort jy wysheid by die werk? Kort jy wysheid in 'n projek? Kort jy wysheid met mense? God is die wysheid. Soek hom, eer hom, dien hom, volg hom. En die wysheid word deel van jou lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, vergewe ons dat ons net altyd gedink het, Jesus is geestelike wysheid. Hy kan my help met vergifnis, hy kan my help om eendag hemel toe te gaan, maar hy kan my nie vandag help om somme te maak nie. Hy kan my nie vandag help om op water te loop nie. En eintlik is Jesus die wysheid van die samelewing. Dankie daarvoor, Here. Maak hy wysheid deel van my lewe vandag. Maak Jesus deel van my lewe vandag. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.